is voor mij een baie groot voorrecht om hier samen met jou te wees. Dank je. En de reden is dat ik het veel klasse geef. Ik weet niet eindelijk geluister nie. En nou ervaar ik dat jij eindelijk voor mij door jou werken klas geef. Dat is een bijzondere ervaring. Ik denk als het tweede ding, jij gebruikt baie die woord transformatie hier. En die mensen wat hier zitten, ik wil het graag vir hulle sê. Die generatietransformatie wat ons ondergaan in Afrikaner en ook Engelse geleerden, is daar meer dramatisch as enig iets anders. En nou sit ek hier en ek moet met jou praat en ek is deel van die verdwijnende generatie. Jy meen, wat is op en jy is lid van die nieuwe generatie. So, dit is mooi. Dank je. Ik het, ek gaan nie lang, want ek wil jou graag aan die woord stel. Die titel van jou boek, ek het die boek twee keer gelees. Die een keer omdat ek het graag gedoen, die tweede keer ek het nie een keer gehad, nie, want my vrouw was nie daar. So, nee, dit is helemaal een beetje van humor. Maar die boek het my aangespreek. Om twee redes, die titel, Brugbouwers. En ek het een vriend van my wat in die constructiebedrijf is geskakel. Hy is ook al afgetree, soos ek. Dit sê ek van man, vertel vir my, wat is die twee belangrikste goed aan een brug? Toe sê hy, die eerste een is die fondatie. As jy dit nie reg het nie, kan jy nie daai verkeer in die vracht dra nie. Dan kraak hy. En hy sê, een brug wat gekraak het, kry jy nooit weer reg nie. Jy moet hom afbreek, van vooraf bou. En toe dit vir my sê, besef ek skielik die element wat jy in die boek naar vore bring, van waardestelsels. Dit is die fondatie. As dit nie reg is nie, en as daar nie een bepaalde consensus is nie, nou help die rest nie. Ek gaan jou later kritiseer, herinner my toch net oor, dat ek jou nog moet kritiseer. Ek was my nou klaar, maar ek is nie. Ek vergeet wat ek wou gesê het, so jy moet my herinner. Maar die tweede ding wat ek my sê, is verskriklik interessant. Hy sê, jy weet, as jy beton is nie eintlik die story in die brug nie. Dit is staal. Die hoeveelheid en die kracht daarvan, sterkte. Maar hy sê, as jy dit nie reg het nie, die combinatie nie, en die moeilijkheid. En toe dit vir my sê, toe besef ek iets wat in die boek ook naar vore kom, wat ek denk sterker naar vore kom, die staal is die instellings. Want geen samenleving kan werk sonder stevige instellings. Ons sien het vandag in Suid-Afrika. Ons Suid-Afrika sink vanweë mense se persoonlike korrupsie en gierigheid, maar vir my die instellings nie werk. En daarom vind ek dit een buitengewoon krachtige metafoor brugbouwers, omdat dit vir my, nou anders van my vriend, iets vertel van dit wat een mens nodig het om vooruit te kom. Ek het jou eerlijkheid in die boek skrikkelijk waardeer. Want dit is een ongelooflike eerlijke boek. Eindelijk in een sekere sin een persoonlijke boek. En wat my gefascineer het, is dit is op navorsing gebaseer. Maar jy kon dit vertolk in een manier wat selfs op 82 dit kan verstaan. Nee, ek denk dat jy iets besonders reg gekry. Die eerste vraag wat ek wat na my na vore gekom het toe ek lees was en ek denk ek weet nie of jy gehoor dit gelees het al nie. Die mense is ek wil vreselijk graag by jou weet, jy weet, want dit kom deur in die boek,
Maar, jij bent in Bloemfontein beland. Je was een rak daar, je was in de rijtstoer en zo. Zie je weg van Bloemfontein. Je zit nu in de Kaap. Ik wil een beetje dat jij die persoonlijke ik wil niet zeggen redes nie, maar vertel vir die goeie, hoe kom het dat het zo gebeur? Want als ik het om haar weg het, dan stel in die einde van die boek, is haar as, is haar element van ongoocheling. Nou, hoe kom? Nou het jy gereis, jy weet, op allerhande plekke en so. Ja, so, dankie prof, waardeer, so ek wacht vir die kritiek. So, ja, ek het ons, so ek het by prof klas gehad, en soos prof nou is, soos was prof in die klas ook gewees, en dis my baie lekker, want ons kon verskil en swan, maar jy weet, een lekker grapje daarover maak en so, maar ek het geluister. Die fantasie was daar. Exactly, nee, maar dis waar, dit is so. So wat, vir die wat nou nie weet nie, wat in die boek gebeur is, ek is gebaseer op my doktorale navorsing. Yeah. Vir die eerste helfte van die boek is een bietjie verkorte weergawe daarvan. En die tweede helfte van die boek is een toepassing van wat ek half geleer het op my, weet nie, maar deelnemende perspektief met die rykstory en daarna. So wat die story eintlik vertel in die tweede gedeelte is dit beginnende by my eie, ek kan per sê, rassebiografie. Ja. Want die vier studenten, wie sy stories ek vertel, is eindelijk hulle racial biographies, eindelijk hulle levensverhalen met ras. Dat is fantastisch. En wat het vir my besonders gemaakt het, is twee wit en twee zwart studenten, twee mans en twee vrouwen. So jy, dit is eindelijk een ongelooflike ding om dit te sien, afspeel op manier. In geval, was het door my eie leven en dan my ervaring by Koffsies en die hele proces daarvan. So van die begin af van die opwindende oomblikke van nieuwe ontwerpe en jy weet, so want daar was een ruimte gewees waar ons nieuwe goed kon doen en die bestuurder die rechte ding gedoen hier die ruimte ook te hou en studenten kon help ontwerp en so en ek was deel daarvan baie opwindend. Maar dit het oor tyd heen, ek kan vir sê, weet as die touw so losraak en hy begin so, wat is in die woorde daarvan? Uitrafel. Begin hy het so al ontrafel of uitgerafel. En hoekom ek dit sê is omdat die, jy weet, en dis half die theoretische agtergrond is, dat die ontrafeling is half deel van die proces. So wat het maar gebeur het, hallo. Nee, ek kom te sien, so dat die einde van my tyd by Koffsies toe is dat daar eindelijk bietjie van een ontrafeling gekom het met die verloop van tyd, of ek sal dit nou as een ontrafeling van buiten af. Ek dink het was een ontrafeling. Nou, wat die boek probeer ontplooi of uitlig is dat hy, wat men van buiten af as een ontrafeling sien, eindelijk een baie diep sociologische proces is wat in verandering uitspeel. Maar ek het nie vooraf geweet natuurlijk, en dis waar iets na vore gegaan het. So wat toe gebeur is, toe ek my koffies klaarmaak, was ek self ontrafel, en die story was ontrafel. En toe gaan ek oor see. Was toe by UCLA gewees, waar ek by die Paulo Freire instituut was, miskien weet sommige van die Paulo Freire en so aan, so ek is een Freireen, prof. Het eindelijk maar eindelijk basis gaan oor praxis, eindelijk dat jy reflecteer en dat jy goed doen, is eindelijk een en diezelfde ding. So die boek is half geskryf en dis ook om het half vertaal is na my straattaal toe, is om het daar te goed mekaar kom. In geval, is toe nou daar vir een jaar wat ek toe nou hier goed werk, hier my eie traumas werk, hier die studentense traumas lees en analyseer en weer sin maak, en toe teruggekom, vir die ontgoocheling met die terugkomst was gewees, dat ek dier een proces van reflectie gegaan het, oor nadenken en werk dier jou eie goeders en so, en jou eie ontrafeling, terug na een type van ontrafeling toe, ek weet nie wat die rechte vergelijking is nie, maar, en dat jy terug aanland, van die vliegtuig af, jy weet, jy wil amper die grond soen, jy weet, jy is terug in die land, jy het jouself, en ek het myself rechtig as een type van een bandeling beskou, terwijl ek daar was. Ek het ontdek hoe ek eindelijk uit is, hoe ek terugkom. So jy kom terug, en jy denk, maar jy weet die wereld het saam, die touwe is saam met jou, wie by mekaar gekom, en dit het. So toe ek terug aanland, en ek het nou
het goed geleerd, was het alsof er niemand was om het mee te deel nie. Niemand wat die gesprek wou voer. En die dieptepunt daarvan was geweest dat ek toe begin skepties raak het oor allemaal wat sê, kom ons doen versoening, kom ons maak vrede, kom ons vernieuwe die land. Dan denk ja, nee, ek hoor jou. Maar ek sien nie, jy gaan deur die ontrafeling nie. So, jy weet, ek is nie, jy weet of jy kan vertrou vir die goed wat jy sê nie. En toe dit gebeur, daai ontgoocheling, was toe op een manier een verdere uitspeel van die dieptepunt van hoe behoudende kultuur en omgevings vernieuwing doodruk. Ja. Dit is deel van die argument wat ek in die boek voer. So wat ek eigenlijk maar in hierdie studenten se lewens ontdek het en toe later half ook raak gesien het my eie ervaring en lewe wat met my gestap is, is dat die woord afrekening, dankie Louis, dat die woord, ek het weerwraak gebruik en nooit gesê, ek maak jy sin nie gebruik afrekening, so dankie Louis, maar dat daar eigenlijk een proces is wat in die samenleving uitspeel op verskillende vlakke, waar vernieuwers, brugbouwers, tussenin mense, en coconuts en so aan, jy weet, wat nie net zwart is, maar wit ook en so, daar mense op een reeks maniere eindelijk gesê word, weet, ons is nie happy hiermee, jy weet, jy moet inpas binnen die ou definities, of die nieuwere baaikies met die ou, jy weet, ou wijn type van. So wat eindelijk maar gebeur is, ek had raar gesien dat die dieptepunt van hoe behoudende kulture dominant bly, is dat vernieuwers die pijn internaliseer. So, jy begin jouself eindelijk monitor. Jy begin jouself nie meer glo nie, en daarom ook mense rondom jy nie meer glo nie. So, en dis ek maar die trauma op 'n persoonlike vlak is daarvan dat jy weer moet leer glo. Jy moet weer moet leer glo. Daar is regtig brugbouwers met goeie intenties wat regtig brug wil bou. En waarom ek spesifiek met die metafoor of die definisie van brugbouwers werk wil, is omdat ek dink, jy weet nou, my agtergrond is 'n bietjie teologies. Ja, so, te erg dink ek, maar kom ons. Jy voel dat my gesê. Hy prof. So weet die bybelse, sterk, ons nie maar bybelse, maar theologische gesprek rondom die brugbouwer. Jy weet die versoener en die bediening van die versoening en die roeping van die versoening. Daai hele, jy weet, is baie gerig op vrede en vreedsaamheid. Natuurlijk daarmee, en dis deel van ons samenleving, ons geskiedenis van 94, onder de Tutu en de Mandela en so aan, was die gesprek rondom versoening was, jy weet, natuurlijk ons het bedoel, ons wil vernieuwen, want vrede was vernieuwen. Om vrede en vreedsaamheid te hê, was 'n nuwe ding toe. Ja. Maar dit was nie, jy weet, het was nie. Dit het die diep hiërargie en strukture van die samenleving, wat eindelijk die konflik en die oorlog veroorsaak het. Ek wil nie, jy het psychische oorlog en alle goed is, yeah, het nie verander nie. Ons wil net vrede maak. So die gedachte dat daar brug na mekaar toe gebouw word, argumenteer ek, door wat ek in hierdie studenten se levens gesien het, wat leiers was vir vernieuwing by Koffsies, is dat daar die brug na mekaar toe bou, is nie waar dat gestop het nie, en wat nie eindelijk die swaai gebring het by Koffsies nie. Die swaai by Koffsies nie gekom, omdat hulle brug gebouw na mekaar toe nie. Maar toe hulle by mekaar kom, het hulle brug gebouw, een verder brug gebouw, rivier af, na onbekende eiland, noem hulle maar so. So brugbouwerskap gaan nie oor die vreedsaamheid na mekaar toe nie. Dit is maar een begin. Maar wanneer jy by mekaar is, onder nuwe waardes, en so aan, met jou oor ingekom het, en so aan, dat jy dan, en hulle dit recht gekry. En so wat eindelijk maar gebeur het, as jy nou al politisch al word gesels, oor posities en hiërargie, dat jy nie net zwart en wit het nie, maar het jy die derde, werklike posisie, identiteit van brugbouwers, wat heel tyd teenwoordig is, wat heel tyd op sy gedruk word. Want, weet, ons soek na die wit en zwart, wat vrede maak, en na die tussenin mense, wat die derde optie bou nie. In elk geval, so, dit is nou langere story, maar ek, my, jy weet, ontgoocheling moest daar maar, nou, wil ek weet, toes jy weg van Koffsies. Ja, ek is toen nou oor sê, is het vir beroepsdoeleindes en studiedoeleindes, of was jou frustratie, ek het nou een boek oor, ek is
al verlief op Anna Arendt. Mm. Haar goed dat ze het niet, vrouw niet maar. Die denken. Waarschijnlijk ook. Maar je weet, sy het een ongelooflijke ding geskryf oor anger. Anger en forgiveness. Waar sy ingaan op die hele kwestie van, je weet, hoekom is dit dat, in, dat frustratie in samenlevings tot een woede lei, wat uiteindelijk ook geweld veroorzaakt. En dit is waarom die boek van jou my baie interesseert. En ek gaan net ook by die kritische opmerkings kom, en dit is eindelijk waarover het gaan. Is waarover het die Suid-Afrikaanse samenleving. Maar hoe gaan ons die geïnstitutionaliseerde anger hanteer en transformeer, zodat jy uiteindelijk bij een punt kom wat jij nou sê, verzoening. Ik gebruik glad niet die woord verzoening, wil ik net graag sê. Is die eerste kritiek wat Prof. Nou taal? Ik weet ja. Ik denk dat het bij onze sentimentalistische affaire hoort. En dus meer, ik weet dat jij het op een andere manier gebruikt als wat die ouders dat gewoonlijk gebruikt. Maar ik heb nou die dag weer een ding al oor gelees hier in een Koran met die verzoening. En dit is precies wat jij zei. Kom ons maar net vrede. Dat sien Prof, my uitdaging is ook weer relevant. Ek praat nie oor versoening nie. Ek sê versoening is stap 1. Ek weet, ja. Stap 2 is omvorming of transformatie. En dit is brugbouwerskap. Dit is eintlik my... So ek stem so bietjie saam met Prof, oor die versoeningsding. Behalwe, misschien moet ek het nou sê, ek verskil van jou oor die woord vrede. Want Galtung het 'n ongelooflike onderscheiding. John Galtung, wat hy praat van negatieve vrede en van positieve vrede. Negatieve vrede is waar jy sê, man, kyk, ek hou nie van jou nie. Ek sal ook nooit van jou hou nie. Ek wil ook nie van jou hou nie. Ek sal jou nie doodmaak nie. En ek dink dit is die punt wat jy probeer op jou manier maak oor die verhale wat ons het oor versoening. Ons kom nie by transformatie nie, want ons sê Galtung ook, en ek dink is helemaal reg, uiteindelik gaan vrede oor een vorm van verandering wat structureel is, ek probeer het verduidelik altyd wanneer ek nou hier oor toch nog gevraag word om te praat, is dat een commitment aan bijvoorbeeld de Universal Declaration of Human Rights. Dan heb je een document. Want dat sê vir jou hoe je moet optree. En dit was vir my interessant dat jy eintlik nie na daai verwysing het. Maar die transformatie waarvan jy praat, denk ek, is baie meer ingrypend in Suid-Afrika as wat ons besef. Al het ons document oor mensenrechte, is die groot vraag, hoe gaan ons die ding, hoe gaan ons dit implementeer? En so ek, my kritische punt is dat ek dink die woord in die literatuur word gepraat van peacemaking en peacebuilding. En ek dink jou verwysing na transformatie het met peacemaking te doen. Maar dan kom daar iets anders by, peacebuilding, hoe ga jy verder? En so, dit is nie een kritische punt, jy verstaan wat ek probeer sê. As ek mag sê, omdat ek het nou maar reg het sê, ek dink vrede is een mythe, vrede is een mythe. Jy dink so, ja. Dis my... Maar ek dink het reg. Ja, precies. Nee, natuurlijk nou. Ek weet alles nog voor. Maar kom ek sê hoekom? Hulle sê nou om in die Bijbel ook, waar ek hoop jy nog lees, dat daar wel soeets is soos vrede. Ons vertaal nog gereeld van die Bijbel, so weet ons. Dit was Afrikaans, ja, dis een grapje geweest. So, en wat ek het sê oor vrede, hoekom ek vrede uitdraag, is, wat kom ek sê, een van die inzichte, so die boek doen twee goed, in die eerste gedeelte leer ek 7 lesse, uit studentenlewe, en die tweede gedeelte 7 inzichte. Duidelik.
Nee, wat ik net sê, daar so is dat brugbouwerskap gaan oor meer as vrede. Ja. En ek dink ek reageer op die openbare diskoers wat vrede as 'n doelwit stel. Terwyl vrede is 'n bietjie van 'n mythe omdat jy negatiewe vrede. Nee, toegegee, maar okay, kom ons laat dit daar. Ek is miskien bietjie meer radikaal op die oomblik so in Swan, maar so die punt van brugbouwerskap, soos ek nou half ontdek het in hierdie proses, is dat dat brugbouwerskap dit werklik kom uit 'n samelewing in oorgang. So die feit dat ons nou kan werk met brugbouwers en brugbouwerskap proper, deeglike brugbouwerskap, wat ek nou daarvan sin maak, kan hê, is omdat ons 'n samelewing oorgang is. So ons is nou 'n generasie wat tegelijk wit en swart, Afrikaans en Sotho, met Afrikaner en Zulu en Swan is, 'n eie identiteit het, wil ek amper sê, tot 'n groot mate, maar tegelijk iets anders en iets meer is. Ja. Nou, iets meer was op 'n manier altyd daar, maar is nou baie meer prominent. Maar dit word nog steeds weggedruk. Nog steeds nie aanvaar, so ons samenleving, ons druk ons allemaal nog terug in die rasse hiërargie in. Jy is of wit of jy is swart, natuurlijk is jy dit ook, maar jy is nie net dit. En so integrerende skole bring ons goed teweeg. Jy weet, en so aan, net dit om 'n voorbeeld te gee vir julle, as julle nog nie dit gelees het of so nie. Wat interessant was van die 4 studente, nie, is dat hulle allemaal het soortgelyke struggles gehad met ras, wat oor rassegrense en oor gendergrense gegaan het. So, byvoorbeeld, dit is nou makliker ene, maar dit is nie ene wat julle allemaal sal kop. Of, nie kopie, maar eenvoudig raak sien, dis voor die hand liggend, excuse. Is nie so bedoel nie. Is dat hulle ouerhuise en hulle skoolomgewing en hulle woonbuurte, hulle gemeenskappe, was stil oor die geskiedenis. Jy gepraat daaroor. Almal. Die wit omgewing, as jy nou hulle stories lees, het dit gegaan oor ouers wat bietjie skaam is. Yeah. Of oor hulle eie betrokkenheid, oor of wat hulle en so aan. Ek hoor vereenvoudig nou 'n bietjie, maar dit gaan so bietjie oor daai skaamte dinamika in die wit omgewing. Maar as jy daaroor gepraat het. Hier en daar as nou 'n hoë konflik is tussen ouers en kinders, dan sal die pa of die ma nou iets sê of so. Die swart studente, se ouers het stil gebly. Die gemeenskap bly stil, want die kinders moet aangaan met die lewe. Julle het nou vrede en vryheid, gaan nou aan. Yeah. So moet nie vir ons nou plan, maar wat het gedoen het, is dat beide swart en wit nou moes worstel met, wat gaan hier rondom my aan? So, nou, dis nie een punt van, dis nie een aanklag, maar dis een realiteit van hoe, jy weet, nou byvoorbeeld stilte is een van die maniere waarop daar met brugbouwers afgereken word. Ja. So as jy begin nie begin te doen dan? Ek dis een baie, ek wil net sê, in die geval is een ongelooflike belangrike punt wat jy maak, die stilswaie. Jy word gedwing om stil te bly vanweer die kulturele konteks, kultureel politieke konteks waarin jy opereer. Ek bedoel, ek kan dit illustreer in die hand van die stank van Stellenbosch. Jy het gebruik na Bloemfontein en die mense en die vent. Dit is absoluut so. Ek dink dit is 'n baie belangrike kwessie. En ek dink nie dis nog ooit werklik in die openbaar in Suid-Afrika aangespreek het, is dat die ek soek 'n baie sterk woord, die strukturele verbod op die soort gesprek wat ons behoort te voer, swart en wit. Ek het nou, dit is 'n verbod. Ek het nou toevallig vandag, ek wil nou nie, weet, oor my goed praat nie, maar Wally se Rote is, ek en hy het een loop lang pad, hy is een digter. Wally se Rote wil verskrikkelijk graag hier by Steas kom sit. Tito het ook hier gesit vir 3 maande, het tiks gedoen, maar ek denk hy is gemotiveer om daarom nou met groot selfvertroue sy story af te draai. Maar Wally se Rote is een digter, en hy politicus, hy is ANC, hy was by die interessante vir my was by hom, hy was by MK die hele lot en ontmoet, jy weet, in Engeland is ek gewaarsku, is 'n verskriklike gevaarlike ou hierdie, jy weet, jy moet kyk of hy nie 'n pistool of 'n ding by hom het.
maar hy het net woorde. En hy lees, skryf en hy lees gedigte. Hy het nou een biografie geskryf oor Oliver Tambo, wat hy vir my vandag vra, hy wil het graag deur Tafelberg publiseer. Maar my verstaan wat ek wil sê is, is dat dis een deurbreking van een bepaalde verbod. Want Walliser Roete is so 5 jaar gelede nie eers die woord Tafelberg. Gebruik het nie in die openbaar. En ek moet nou nog besluit moet ek vir hom sê aan die Tafelberg, want nadat ek hierdie Bird Island gelees het, jy weet, en na gekyk het, begin ek wonder, jy weet, het is nou bietjie met sy belig, maar Louis moet my nou maar vergewe, want ek dan los voor. Jy verstaan wat ek wil sê, is dat daar is wel iets besig om te gebeur. Wat jou idee van brugbouwe een bykie verder vat. Verder vat. Jy as bloot net versoening. Ja, ek is dan en vergifnis. Prof, die woord wat prof, die verbod, ek dink is een goeie woord, en dit is, dit illustreer, wat gebeur met jou, wel, tenminste met die vier brugbouwers, maar ek het so'n bykie daarvan ook nou self beleef, nie, maar ek bedoel het, dit is maar net gebeur. Ja. Is dat daar, die verbod is nie noodwendig, een uitgesproke, directe besluit, iewers staan in een reël of so nie. En dis ook om ek verwijs in my eie ontgoocheling, hy het jy op jouself beginne enact, jy begin met jouself half geweld pleeg. Ja. So wat gebeur is, is wanneer mens probeer brug bou, jy probeer een bietjie vernieuwend werk, en jy nieuwe goed doen, en jy probeer hoe die kultuur werk, met mekaar het al en dinge en so, dan word daar een pak met jou gedoen. Die eerste plek word jy half, gloe jy, maar die omgeving, aanvaar jou, want dat is een belofte. Ons gaan jou aanvaar wanneer jy mooi doen soos ons allemaal doen. Ja. So jy geloof, as jy niet goed genoeg lyk soos die rest en doen soos die rest, dan is jy een van ons, as ek deel van hierdie ding. En dit is hoe eerst dat ons wat ingetrek word in koshuise, en dan moet hulle saamrol, en op dis manier hulle gaan presteer en so. Ek was primaris van dagbrek, ek het gesorg vir hulle. Alles in wat die prof en so. Ons vergewe jou. Vergifnis. Oké, ek was nie in dagbrek, ek was in Homre, wat nie bestaan nie, maar nou oké. So, die derde beste koshuis. Sê weer? Die derde beste koshuis. Wat sien is dit nou? Oké, skies, dan is ek so. So dit, die tweede plek dan begin die nieuwe goed te straai. En dan raak het so bietjie stil rondom jou, maar mense is nog opgewonde. Hulle sê nog, jy is go, jy probeer nieuwe goeders doen. En so jy glo, maar jy nou weet, hierdie nieuwe pad wat ek stap, jy sê, ek het eindelijk support, jy weet, die mense is saam met my. Ja. En dan gaan jy bietjie, begin jy bietjie druk aan die dinge, en dan skielik kom jy achter, iemand om sê vir jou, hoor jy so, jy moet net oppas. Jy weet, jy moet jou kop laag hou, jou naam begin naar rond gaan, in die type van. Maar wat gebeur nou met jou? Daar is geen formele aksie of so nie, maar al die droogbeelde word opgeroep. Oeie, want, kyk wat het hulle gemaakt met, jy weet, met verleesdreise, kyk wat hulle gemaakt met, en so is ons en so. Ja, ondegene. En so, jy weet. Ja, ondegene. So, wat dan gebeur is, een droogbeelde word opgegooi van wat met ander gedoen is. Dis iets al dreigende, men die dreigende houding. Ja. En dis wat behoudende goed doen, het skep haar dreigende houding. En op die ouwe hand, hoef die behoudende omgeving niks eindelijk aan jou te doen nie. Jy is self, jy poliseer jouself. Want jy is, jy weet, jy gaan my graag verloor, jy weet, en so aan. En wat dan gebeur is, dan, as jy dan nog steeds bykie aangaan, dan begin haar dreigemente uitgevoer word. So die groot ding van behoudende kultuur, soos ek het nou ontdek het daar binnen die structure en binnen die cultuur van die omgeving is dat die symbolische geweld is eindelijk die kracht van behoudendheid. Jy het net een event nodig in een hele generatie studenten waar een iemand wat opgestaan het vir vernieuwende goed plat getrek word om te maak dat die generatie niks of min doen. Want allemaal onthou die en dink, oe jy, die ouwe so, die, jy het so
en so aan. So dis daai dis die groot ding is daai en dis wat afrekening genoem word. Ja, daar gaan weet as jy iets gaan kry, gaan daar afgereken word met jou. Jy weet? En dis eintlik die groot ding. En dan hardop nou, dit hardop dan eerste plek word jy half jy weet geïsoleer, jy weet, en op die eind word jy half uitgeskop en so aan. En ek het nou half gesien ook in die studente se lewens, een van die studente in die boeke sy naam Tabello, dis 'n skuilnaam. Maar hy was byvoorbeeld hierdie student was een van die opkomende dinamiese Sasko leiers wat weet geset op is hy gaan nie een van die volgende provinsiale leiers wees. En toe word daar 'n geleentheid gehou waar daar van die provinsiale leierskap van die regerende party in Swaan is daar en is 'n laat aan funksie. Ek is pas begin as studente dekaan. Ek kry hier een in die oggend 'n oproep van die student af wat sê hoorie sop jy weet, die party gaan aanraak, al hoe erger en so aan, is op die universiteitsterrein, en die goed word afgebreek, het raak nou maar een bash, jy weet, type van. En hy sê, wat moet hy maak? Jy weet, hy praat met die leiers sê vir hom, die politieke, die amptelike parlementsleiers, en wat allemaal daar is, sê vir hom, maar moet nie waarin, as jy jou beskerm, as jy studenten de kan, of jy wil vastvat, moet nie waarin, jy is recht, jy weet. Toen sê ek vir hom, wat is al, jy moet maar die rechter, jy moet sê wat jy moet doen, jy moet die rechter ding doen, jy weet, jy kan so aangaan, nie. En hy besluit toe, maar hy gaan die regte ding doen, en hy sit die krag af, alles kop af, ligte, klank en so aan. Natuurlik, daar is die party verby, en allemaal is kwaad vir hom. Het gaan bykie aan, later doen hy een ander ding en so, wat jy weet, moeilikheid veroorsaak het, hy kom in die moeilikheid. En skielik is hy stil rondom hom. Geen van die parlementslede bekom nie, geen advies omtrent regsgoeders nie, dat was nie specifiek die, weet nie, maar is nou een voorbeeld so, omdat hy toe begin optree teen die, en so aan. So skielik raak hy stil rondom, hy is geïsoleer, en wat moet gebeur? Hy moet uiteindelik campus verlaat, as deel van die disciplinaire proces, hy kon nou natuurlijk 2 weke later terug, om toe die goed het nou afgehandel is, maar daar is hy toe, hy is uit die koshuis uit, hy niemand, jy weet, en so aan. So wie kyk nou? Op die eind, moes, jy weet, ek en sy ouders met hom probeer af, so daar is hy een banneling, uit sy eie groep uit. Ja. So die punt van afrekening is, dit gebeur in die stilte, in die achtergrond, maar dit skep hy symboliese geweld, wat maak, dat brug, nou die punt is, as jy brug wil wees, it's gonna happen. En dit bereid daarvoor. Ek wil vir jou sê, jy weet, in baie groot ernst, vir my was die ongelooflike belangrike facet van transformatie, was die kwestie van afrekening. Want transformatie kan nie werk as jy hierdie type van afrekening het nie. So hoe jy dit aan mense verduidelik en hulle oortuig is 'n baie moeilike proces. Dis waarom ek bietjie weggestap het van die woord versoening en selfs vergifnis. So kyk, as jy vredemaker wil wees, dan moet jy dan beteken dat iets buitengewoonswerk, is een kaltoen. Ek wil miskien net, voordat ons die gehoorkans gee om veel vraag te vraag, die hoofstukke, denk ek, wat baie centraal is, is die lesse en die soort van goed. Wil jy nie net iets daar oor sê nie? Want dit raak jou, nie net vir jou persoonlik nie, ek denk dit is iets wat lesers ook sal raak. Ja, dankie prof. Ek het eerste plek sê, jy weet, in navorsingsterme het ek die keuse gemaak om wat mense noem een fenomenoloog te wees. Dit sê hou met die sonderse oog. Dit denk maar net dat jy dit wil, dit is kwalitatieve navorsing, want dit gaan baie oor stories. So jou story maak, jy kan nie eerlik navorsing doen as jy nie jou eie story self as gevalle studie hanteer. So dit gaan, deel van die 5 stories in die boek is myne, maar dit is nie eindelijk my story nie. Dit is eindelijk een toepassing van aan die plek. Maar goed, gaan oor eerlijk gesprek voeren, dankie vir prof, dat prof het opgetel het, ek waardeer het baie. En die poging was om eerlijk te wees. Maar, so wat in die boek gebeur, die 7 lesse is navorsingsuitsette. So, jy weet, jy kan een verskil daarvan, maar dit is solid. Dit is soort internationale, jy weet, evaluering, en so, typisch nou, type van doktersgraad. Goed, so, maar ek het die 7 lesse probeer, jy weet, op 'n manier dat ek self daarvan kan sin maak by 3 navorsing opgeskryf. Ek wil graag net vir julle dit noem. Maar die tweede gedeelte wat nou die bywerk was, was om te sê, oké, maar, so wat?
wat betekent het nou? Je weet, als je nou hierdie lesse geleer het uit die studentse levens uit, oor hoe, wat verandering, wat gebeur met mense in verandering? So wat? Wat betekent het nou vir my eie begrip van versoening, en hoe mense moet sin maak daarvan? Want die punt is, toe ek klaar maak my koffers, ek skoot in mekaar, want hoe kan dit wat met my gebeur, as ons allemaal eindelijk versoeners wil wees? Dis maak ons nou nie sin nie. So, ek het nou inzicht half oor versoening met mekaar insit, en so die twee groepe van 7. Ja. Die 7 lesse wat oor verandering praat, die 7 inzichte oor versoening, saam skets eindelijk een prentjie van wat ek dink brugbouwerskap is. So, dis maar my poging, maar, en so aan. So, ek gaan net vir julle lees, ek dink die inzichte is, ek gaan net noem, maar die inzichte is half met die lekker, die juicy bits. Maar kan ek net vinnig sê wat dit is, nee, as julle nie omgeen, ek gaan net so net, so nie lang vat, ek gaan net nie lang vat, ja. Ja, maar dat is oké, alleen een so. Laat je gelijk maar door mekaar. Ja. Dit is ook onze notas ook gelijk. Ik weet het, ja. Maar, ek het sien ek dit nog nie, dit is nie die rechte notas nie. Die eerste groot ding, die eerste groot insig, hoe los ek nou maar, oké, is, dat versoening regtig oor meer gaan as vrede, ook al oor gepraat. Jy weet so, jy weet, daar moet meer as vrede wees. Die tweede ding wat nogal vir my groot was, was dat versoening moet onderliggende afstande oorbrug. Dit is het waar, ja. En wat eintlik maar ek sê is, jy weet, die manier waarop die samenleving functioneer, positioneer mense, om het oor te vereenvoudig, weer hy voor in die bakkie en weer hy achter op die bakkie. So op diep, op baie diep maniere sien ons goed en beleef ons wat vir ons sê, dis waar jou plek is in die samenleving. En so daar is onderliggende afstande wat half ingebouw is, en jy moet daai goed skuif. So as jy daai goed nie doelbewust nie, so dis half die tweede grootte is dat, jy weet dit en so. Die derde grootte is dat mense is meer eners as wat hulle anders is. In ons samenleving, die transformatie debat en ons pogings om een nieuwe samen te word, sê vir ons dat jy in hy teenoorstelde pole uitval. Jy is a good white or a bad white. Jy is a good black or a bad black. Jy weet, en so aan. Jy weet, en wat maak ons nou met die college tussen een type van, ek gebruik nie die taal, maar ons taalraamwerk is, maar fundamenteel is daai kategorie wat ons skep om sin van mee te maak. En dis kom die punt van tussenin wees so belangrik is. Ja. Daar is een ander kategorie waarvoor ons blind is. So om, jy weet, om kalle te wees, is nie om tussenin te wees. Dis een positionaliteit wat ons in een rasse termen geskep het. In elk geval. Maar die punt is, wanneer jy kyk na mense se struggles, soos ons hier sit, met ras, waar ons stil bly, het ons baie meer dieselfde type van vrou mee te worstel, as wat ons noodwendig erken. Nou, ek het nie te vooraf dit gedink nie, maar toe ek in vier studentse levens, toe sien ek het raak. So, die ander ding, die vierde ding wat vir my een groot ontdekking was, of een lekker inzicht was, is dat vir brugbouwers, is die enerswees van brugbouwers, soos weer die enersheid van wit, of die enersheid van swart, of die enersheid van Afrikaans, of in so, die kenmerke van, nou soek een goeie Afrikaner, of die goed wat ons deel. Brugbouwers, sy enerswees, is om anders te wees. So, jy weet, wat ek nou maar sien nie, so is dit, en dis nou my argument is, dat mense wat brug bou, is mense wat dit kostbaar hou om dit wat anders is op te soek. So, dit gaan maar oor diversiteit, moet maar so, of inclusiviteit en so, jy kan maar daar goed praat, maar dit gaan in wees, my belangstelling is om mense met die chat wat anders is as ek. Weet ek, like ook die mense wat op die oog af soos ek like, maar die ander is eindelijk, natuurlijk die illusie is dat omdat ons min of meer diezelfde velkleer het, min of meer diezelfde haare en kleredrag en so aan, is ons eindelijk min of meer diezelfde. Want ons is nou wit Afrikaners en mans en angevies en so aan. Maar dit is net nie so nie. Ons verskil op so baie vlakke. Ja, van nu daar aangaan nie. Maar dis nog een groot ding wat die inzicht, wat in, dit is nie minig nieuwe gedagtes nie. Maar dis gedagtes wat achterwee bly in ons gesprek oor hoe om brug na mekaar toe te bring. So ek is so bietjie nie, jy weet, ek so bietjie self ontgoochel met Tutu en Madiba en Swan, ek gebruik maar die groot name in die samelingsgesprek,
wat eintlik die gedagte geskep het dat versoening dinge gaan rustig maak. Want het gaan mense wat anders is by mekaar bring. Terwyl die mense nie regtig anders is nie. Hulle lewens en geskiedenisse is anders. Hulle traumas verskil. Die inhoud van hulle traumas is anders. Hulle positionaliteite waar hulle lê in die hiërargie verskil. Maar die vraag wat mense in 'n oorgangsomgewing, oorgangsaan moet hanteer, soortgelyke vraag. Nou, ek kan nou maar net sê, in die vier studente se lewens was dit so. Dit is so 'n bietjie uitgespeel in my eie lewe, so dis nou maar 5 gevalle. Maar dalk is 5 gevalle genoeg, om net dit raak te sien dat daar nuances is wat ons ignoreer. Ek dink in die laaste ding om te sê oor die insigte prof, net die laaste ding, en as ek klaar met my, wat mense nou, toespraakje of preekje, wat ek wel, is, alles, wat vir enige iemand in Suid-Afrika nodig is, om 'n brugbouer te wees, versoening en omvorming saam, almal het dit reeds, jy hoef nie een werking daarvoor aan te doen. En waar dit gaan is, jy weet, ek het hele theorie daar rondom, so, jy weet, oorgangskennis en so, en as teenvoeter vir, so, maar, is dat in wie ons is, jy weet, in die ontologie, in ons gesprek, in diepte verstaan van wie ons regtig is as mense, in 'n oorgangssamelewing, is ons meer tussenin as wat ons. So daar is 'n, jy weet, daar is 'n tussenin, is daar ontologie. Nou, ons kan nou allemaal, jy weet, maar ons het 'n poging, ons, jy weet, ons is tussenin 'n klomp goed. Die tweede ene is dat ons werklik met 'n nuwe van kennisraamwerk werk. Daar is diep oorgangskennis. Mense weet nuwe goed en ander goed. Het genuanceerde as wat die ou maniere van ken en weet van mekaar is. Daar is 'n nuwe epistemologie, 'n nuwe soort of kenleer, wat eintlik onderliggend teenwoordig is, maar wat nie noodwendig uitgebring word. En die laaste ene is dat, jy weet, en is 'n tipe metateoretiese, jy weet, is die metodologie. Jy weet, dat mense, vir al die jonger mense, hulle leef met mekaar. Hulle beklei of hulle beklei nie. Hulle ignoreer mekaar of nie, maar hulle is in dieselfde space. Hulle, daar is die nabyheid, jy weet, is anders. So daai drie goed, ons allemaal beweeg daar die op hulle manier, maak die saak, jy weet, hoe oud jy is, of hoe jonk jy is nie. Ons allemaal in die oorgangssamelewing beleef heel tyd hierdie wie, en wat ek weet, en hoe ek weet, en wat ek doen, heel tyd. En omdat dit so is, is die goed reeds daar. Wat nodig is, vir mense wat aan daai goed wil werk, is om net die ruimte, bietjie oop te maak, die strukture en prosesse stop te sit. Die kosties byvoorbeeld het ons die SR, nou goed, is 'n debat, maar goed, die SR afgedank en van vooraf begin ontwerp in 'n nuwe grondwet en 'n nuwe verkiesing. In die jaar daarna word precies 50% swart en wit gekies vir die SR. Daar het iets gebeur. En wat gebeur het, is dat brugbouwers in die ruimte ingedreed, toe ons stopgesit. Jy moet daar ding stopsit. En dis bykie, jy moet wagmoedig en dan moet jy kan staan by jou. En so jy het bykie die leierskap nodig, want mense beleef reeds omarming. Soms, as hulle nuwe goed doen. En hulle beleef afrekening, wanneer jy nuwe goed doen. Nou die twee saam, wat ek nou noem daar in die boek, is teesinnig. Die leermeesters van brugbouwerskap. En dis die moeilike ding is, man, jy weet, om iemand te sê, jy sê maar, gaan aan met jou nuwe goed, dis, jy weet, ons is achter jou, weet, en so, en, of tenminste, ek is achter jou, jy weet, ek glo in jou, doen het, jy doen die regte ding. En dan die volgende gesprek wat sê, hoorie, so, pas op, jou naam duik op. Daai twee leer vir jou tegelijk hoe om verandering te drijf en die koste daarvan. So mense wat daai goed beleef, is die beste brugbouwers. Maar hulle verstaan dieper liggend wat het kos en hoe dit werk. Maar aan die ander kant, dat is die nieuwe maniere waarop jy kan werk. En dis wat die derde ding van brugbouwerskap is. Ja. My afgesprek het, is dat daar is 'n dialektiek. En dis daai dialektiek wat uiteindelik vordering bring. As jy nou kyk na Stellenbosch. Stellenbosch, kyk, ek het die argument dat die grootste eeuw was die groepsgebiede wet. As jy na Stellenbosch kyk, het daar niks verander nie. Niks nie. En dit kan net verander as jy brugbrouwers kyk, wat sê kyk, ten spuite hiervan, moet ons kyk, kan ons tenminste met mekaar begin praat.
oor sekere kwesties wat op Stellenbosch gebeur. Maar is 'n pad. En ek dink wat jou boek eintlik deurbring is nie net die ongelooflike strukturele probleme nie, maar dis 'n lang pad. Dit is nie 'n eenvoudige pad nie, maar ons sal moet loop as ons ergens wil kom.